Op uitnodiging van het departement van Landbou, Bosbou en Visserij het Beeld saam met verskeie ander media by die Food Lovers Market opgedaag. Die departement het gereageer op 'n wenk dat daar moontlik onwettige kreef op die perseel verkoop word. Lede van die departement was reeds besig om die kreef te meet en na te gaan. Later loop journaliste en fotograwe saam met die kommunikasiedirekteur van die departement na die koelkamers. Daar is nog 'n span besig om die kreef te meet om seker te maak dat dit aan die minimum vereistes voldoen. Die eienaar van Food Lovers Market in Morningside het 'n paar minute later die koelkamer binnengestorm en onmiddellik op journaliste en fotograwe begin skreeu en hulle beveel om op te hou afneem en die foto's wat reeds afgeneem is uit te vee. Toe fotograwe weier, het hy gewelddadig begin optree en een van Beeld se fotograwe storm geloop. Na amper 30 minute in die ijskoue koelkamer is die polisie ontbied en ons is na die stoorkamer area gelei, waar ons steeds geweier is dat ons vrygelaat word, totdat die foto's en video uitgewis is. Alle fotograwe het geweier, terwyl die bestuurder regsadvies oor die telefoon ontvang het. Nadat die bestuurder sy foon neergesit het, is journaliste en fotograwe na 'n uur van aanhouding toegelaat om die winkel te verlaat. Buite het ander lede van die media almal ingewag en die departement het bevestig dat daar tot op daardie tydstip reeds 50 kg onwettige kreef aangetref is en dat 'n saak by die polisiekantoor ingedien sou word. And we want to put it on record that thus far we have found some things which are not supposed to be the way they are. And we are now going to open up a case where we have found about 50 kg of West Coast rock lobster, which is undersized.